Task is 'n wille reeks. Dit begin stadig en bou geleidelik op. Dis die stilte voor die storm. Gedurende die laaste kwartier moet jy jou sitplekgordel vasmaak en jou storie ken. Want wanneer die FBI en inbrekers slaags raak, rondom Tali die reeks en die aksie. Task is een van die jaar se groot reekse. Mark Ruffalo as FBI-agent Tom Brandis is moeg. Hy knap 'n ou huis op as sy hoofkwartier, want die agente steek hom daar weg. Daar maak hy 'n ou huis netjies met sy boep en sakke onder sy oë. Hy versamel 3 uiteenlopende kollegas, maar die skurke se lonte is kort, want hulle beroof huise waarin geldwassers skuil. Hulle kruip agter maskers weg as hulle die skurke se geld steel. Maar is Tom en sy bleeksielspan opgewasse? Moenie dat die eerste tydsame helfte jou kop lam maak nie. Wanneer die vuursteen brand, ontvlam die braaivleisvuur. Task, weekliks op Showmax. O, die pinkie in die lug, die stywe rooi nommertjie, die aanpakke, die houding. Ja, jy ken Downton Abbey se houdingkies, maar dis tyd om te groet, want Downton Abbey, the grand finale, knoop sy stories vas en spuit parfuum daaroor. Lady Mary, wat Downton gaan erf, het 'n skandaal veroorsaak. Sy het geskei. Dus word sy nie in sekere herehuise toegelaat nie. Boonop moet haar ouers na 'n woonstel trek en die Crawley familie verstaan nie die woonstelkultuur nie. Die reeks is tongrietjies, spitsvondig, vrolik, lig sarkasties, maar ook hartseer, want ons neem afskeid van geliefde karakters. En dan is daar die kostuums, die produksieontwerp en die kasteel. Dis 'n warmhartige Sondagmiddagfilm. Downton Abbey, the grand finale, neem stylvol afskeid in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week werk 'n meisie in 'n rooibos-teeplantasie in Carissa, 'n plaaslike rolprent. Geniet intussen die vermaak tot ons weer gesels.